Kom ons word saam stil in gebed. Ons Here Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend net weer opnuut bewus kan word van U hier wees saam met ons. Here, vanoggend is dit vir ons 'n voorreg om saam te wees as die huisgesin. Terwyl ons ook in 'n huisgesin vandag ons vaders vier. Vaders wat U aan ons toevertrou het, Here. Vaders wat ons beskerm, wat ons lei, wat vir ons liefde gee, Here. Ons wil U vra dat U elkeen vir hulle op 'n persoonlike manier sal kom seën hulle gesinne wat saam gaan tyd spandeer vandag. Here, maar mag ons as mans, as vaders weet in wie lê ons krag. Wie is dit wat ons lewe rig en lei? Here, mag ons afhanklikheid van U ook erken en U kom soek elke dag in ons lewe. Here, wil U gee dat ons ook vanoggend, as ons so rondom U woord stil word, ons self sal oopmaak vir die werking van die Gees. Here, mag vanoggend se woorde in ons hart 'n vasdra plek kry. Mag ons U woord hoor, want dit gee lewe. Mag ons U as lewende Here ook daarin raak sien en leer ken, omdat U die een is wat vir ons lewe gee in oorvloed. Here, seën ons saam wees, maar wees ook by hulle wat nie vanoggend hier kan wees nie. Wil U hulle ook bemoedig en versterk en krag gee. Dankie dat ons dit in U naam mag vra en kan weet, U hoor ons gebed. Here, en wil U ook gee dat dit sal waar word. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Geliefdes, ons gaan vanoggend saam lees Matteus 11 vers 28 tot 30. 'n kort gedeelte, maar 'n treffende gedeelte. Is welkom oop te maak of oor saam te volg. Matteus 11 vers 28 tot 30. Die opskrif van hierdie gedeelte is die uitnodiging van Jesus. En dan lees ons die laaste 3 verse van daardie gedeelte saam. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ons lees tot sover. Ons jongmaats, julle kan vorentoe kom. Ek wil nou scan of al die jongmaats voor is. Goed, die bittereinders. Wie van julle het al soos die mannetjie gevoel? Met julle skooltasse? Ja, ek het amper een van ons hoërskoolkinders gevra om hulle tasse te bring vanoggend. Nee? Dan ons kompetisie gehou het, wie van julle gaan regop bly as ons daai tas op ons rug moet sit? Nee, ons voel so 'n bietjie af van balans of ons partykeer daai tas opsit. Stem julle saam? Hy's bietjie swaar. Jy moet so 'n bietjie counter as jy hom opsit. OK, wie van julle se rug het al seer geword met julle tasse? OK, die onderwysers sien nou niks raak nie. Dit gaan nie beter word nie, dit gaan swaarder word. Goed, maat, ons voel baie keer soos daai mannetjie, nee, ons voel van balans af. Dit voel vir ons oorweldig. Ons weet nie hoe moet ons dit dra nie. Dis swaar, dis ongemaklik. Maar sien julle wat staan daar langs daai mannetjie? Gee jou swaar tas vir Jesus. So wie help jou dra aan jou swaar tas?
En dan gebruik nie julle skooltasse, want baie keer, of ek wil sê die grootste deel van die dag, dra jy jou skooltas alleen, né? Maar julle moet nou 'n bietjie terug aan toe julle bietjie kleiner was, né? Kleuterskool. As ma en pa by daai klein hekkie ingekom het. En hulle is net naby genoeg dat jy vir hulle kan sê vat my tas, dan vat jy dan sê jy vat my tas. Ek het nou klaar gedra. Né? Kan jy dit onthou? Maar weet julle wat, soos ons groter word, gee ons nie meer ons tas oor nie. Ons gee nie ons tas dat iemand anders kan help dra nie. Dan soos ons nou groot en sterk. Dis nou my tas en ek dra hom self. Die hartseer is, soos ons ouer word, raak dit 'n groter werklikheid. Want ons volwassenes dra ook 'n skooltas, maar ons kan nie altyd sien nie. Nee. En ons gedeelte wat ons aangelees het, praat hulle van 'n las. Nee, ons sê my juk is sag, my las is lig. Daai las. Ons sal baie keer hoor mense sê ek is moeg. Die lewe is hard, is swaar. Dis daai las waarvan gepraat word. Kyk, so 'n skooltas kan ons vir iemand gee en sê dra hom. Ek is nou moeg, die dag was lank, ek wil hom nie meer dra nie. Maar ons leer nooit om ons lewenstas vir die Here te gee en om te sê help my dra nie. Ons dra dit self. En ons raak moeg en moedeloos en geïrriteerd en kwaad en ons kan 'n klomp goeters daarin koppel. Maar ons word uitgenooi om te sê gee jou las vir my. Want my las is lig en my juk is sag. Okay. Ken julle 'n juk? Weet julle wat is 'n juk? Ek het nie vir julle prentjies aangebring van die juk nie. Maar as jy osse gehad het, dan is daar so 'n dwarsbalk, houtbalk, dan kom ons 'n penne uit en daai penne wat uitkom, kom oor die osse se nekke. Dis 'n juk. Okay, en dan word dit vasgemaak en dan kan hulle 'n vrag trek. Okay. So daai juk wat op ons lê, die Here se juk, is sag. Dis nie 'n juk waaronder ons in mekaar gaan val en gaan sê ek kan nie meer nie. En sy las is lig. Maar om by dit uit te kom, by 'n sagte juk uit te kom en by 'n las wat lig is uit te kom, gaan ons moet leer om oor te gee vir die Here. Nee? Ons moet ons lewenstasie daar by die klein hekkie vir hom sê ek is nou klaar gedra. Nee? Maar nou partykeer doen ons dit. Ons vat dit aan die Here toe in gebed sê Here, hier is dit, hier is die goed wat ek nie meer kan vat en kan dra nie. En ons gaan sit dit by hom neer. En as ons klaar gebid en ons sê amen. Dan is ons vreeslik gretig om hy saak weer op te tel en weer aan te gaan. Ons het nie vertroue in die Here om te sê hy sal dit dra in my plek nie. So as ons iets vir die Here gee, moet ons dit los by die Here. Ons vat dit nie weer saam en dra weer swaar nie. Okay. So as julle weer hoor iemand sug, nee, ons hou ons van sug. Weet julle wat sug? Nou kom saam met my. Kom, laat ek kyk of julle kan sug. Kan julle sug? Julle is nog jonk te jonk. So as julle hoor iemand sug, nee, dan sê julle vir hulle, jy moet bietjie van jou gewig vir die Here gee. Onthou julle. Dan sê julle vir hulle, gee bietjie van jou gewig vir die Here. Okay, want baie keer as ons sug, dan dra ons te veel op onsself. En ons raak moeg en moedeloos. Gaan julle onthou? Right, kom kry vir julle lekker, dan kan julle weer na ma en pa toe gaan. Vanoggend wil ek amper dankbaar voel, omdat die kinders nie weet hoe om te sug nie, of nie bereid is om te sug nie. Dit is nogals iets wat mens gereeld hoor, en op die onverwagte tye hoor ons mense sug. Geliefdes, vanoggend vier ons 3-eenheid Sondag, dis hoekom hier ook 3 sirkels hier voor die kansel is, om die 3-eenheid uit te beeld, Vader, Seun, Heilige Gees, en 3-eenheid Sondag kom lei ons ook in met koninkrykstyd. En dit is dan ook die tyd in die kerklike jaar wat die grootste gedeelte van die jaar insluit. En daar is bepaalde Sondag wat momente het, soos 3-eenheid Sondag byvoorbeeld. Maar in hierdie gedeelte staan ons eintlik stil by God. En daar is eintlik ruimte om
op 'n klomp verskillende dinge te fokus, maar vanoggend is ons juis bewus van die drie enige God, Vader, Seun, Heilige Gees, een God in wese, in drie persone, maar ons kry waardering vir God en sy werk in ons. Wanneer ons nadink oor die drie eenheid, dan moet ons vir mekaar sê, dit is 'n geheimenis, dis 'n misterie, dis iets wat eintlik oorweldig is, want ons besef God se grootheid daarbinne. So ons kan probeer om 'n houvas te kry op God as Vader, God as Seun, God as Heilige Gees, maar as ons hierdie drie bymekaar sit en ons sê drie eenheid, dan sukkel ons baie keer om dit vir mekaar te verduidelik. En te sê, nou hoe is dit een wese, drie persone? Ons staan in verwondering oor God se werk in ons lewe. Maar hierdie drie eenheid is ook 'n uitnodiging. Die drie enige God nooi ons om in sy teenwoordigheid te kom rus. Dit het 'n oorsprong in God as Vader, maar ook in sy Seun Jesus Christus. En dan baie pertinent in ons dag en tyd deur die Heilige Gees. In 'n wêreld wat vol is met onsekerheid, stres, 'n gejaag partykeer dink ek na wind en na selfsorg, kom roep Jesus ons om op 'n ander manier te lewe. Om nie maar net in hierdie pas van die wêreld, waarvan ons so bekend mee is, net onsself oor te gee nie, maar om vir ons te sê, kom leef op 'n ander manier. En hierdie manier is dan sy manier, en nie die wêreldse manier nie. Maar dan kom ons vanoggend begin om te sê, hoekom, volgens sy manier, en hoe doen ons dit? So 'n bietjie die hoekom en die hoe. Hoe word dit 'n praktiese deel van my lewe? En ons gaan vanoggend by so 'n paar gedeeltes stil staan, om daarby uit te kom. Die eerste een is, dra jou bekommernisse na Jesus toe. Geliefdes, ek is seker daarvan, dis nie die eerste keer wat jy hoor, vat jou bekommernis na die Here toe nie. Maar ek dink ons is baie ongehoorsaam en baie hardkoppig as dit kom by die uitnodiging dat ons bekommernisse na Jesus toe moet vat. Ons teksgedeelte sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is. Maar ek wil amper sê, nog voordat ons by uitgeput en oorlaai kom, moet ons al reeds by die Here 'n draai gaan maak het, en gesê het, ek gee oor, help my dra. Maar ons doen dit nie. Jesus kom roep alle mense, nie net vir hulle wat alles onder beheer het nie. So waar jy jouself ook al vanoggend bevind, jy word geroep om te sê, bring jou bekommernisse na my toe. Kom maak jou hart leeg. Kom sê vir my wat oorweldig jou. Jy dra nie alleen nie, ek sal saam met jou dra. Hy roep die wat moeg is, wat oorlaai is, wat stikkend is. En hierdie lys kon aangaan. Die eerste stap daarvan om rus te vind, is dalk om eerlik te wees. Want partykeer is ons so in, verskoon die Engels, overdrive, en na ons gemaksone toe gerig, dat ons eers agterkom, ek het hulp nodig nie. Ek oorleef maar net. En elke dag staan ek maar op, gaan ek deur my dagtaak en ek oorleef, en die aand as ek poot uit, ek gaan slaap, en môreoggend herhaal ek die siklus. Want ek het nog nie by 'n punt gekom om te sê, ek het die rus van die Here nodig, en ek moet eerlik wees met wat aan my lewe aangaan. Om te sê, ek kan nie meer nie. En dis juist daar waar ons as gelowiges moet kom om te sê, ek kan nie meer nie. Want ons hoef nie. Jesus het alreeds. Hy is daar om saam met my en jou te dra en te leef waar ons onsself bevind. Ons moet die werklikheid verreken in, om en saam met ons. So dit gaan vra dat ek ook my oë oop hou. En na my eie lewe toe, na ander se lewe toe, na my omgewing toe, om te kan sien, waar het ons Jesus nodig? Waar is dit dalk nodig dat ek vir iemand gaan sê, ons moet 'n bietjie hierdie bekommernis na Jesus toe vat? Waar ek 'n bietjie 'n rigtingwyser kan wees. En vir iemand kan sê, dit gaan nie meer oor ons nie, ons moet na Jesus toe beweeg. Die wêreld sê vir ons, los dit op jou eie manier self op. Die wêreld verwag van ons om hierdie super mense te wees, om te sê, jy kan dit aangaan, jy moet self oplos, en daar is nie ander probleme nie. Jesus sê vir ons, bring dit na my toe. Ons het daai uitnodiging.
Ons hoef nie alles meer alleen te dra nie. Jesus wil help om hierdie las van ons ligter te maak. Is ek en jy bereid om dit oor te gee? Vanoggend wil ek vir jou vra, wat draai jy vandag rond wat jy vir Jesus moet gee? Met wat kan jy jouself ligter maak? As jy vir 'n oomblik sê, ek gee hierdie volgende goed oor aan Jesus. Die volgende punt is, rus is 'n geloofsdaad. Nou dit mag dalk vreemd klink, maar dit is eintlik glad nie vreemd nie. Teks sê, en ek sal julle rus gee. Dis uitnodiging en 'n belofte. Om te sê, as jy na die Here toe gaan, sal hy jou rus gee. Nie hy sal dink om jou rus te gee, of hy sal eers vir jou sê, doen 'n klomp goed en dan sal jy rus kry. Hy sê, bring dit na my toe, ek sal jou rus gee. 'n Geloofsdaad, ons vind nie rus net hier in die Bybel nie. Ons vind dit op vreeslike klomp plekke waar daar gepraat word oor rus. En dan sien ons rus vind plaas vanuit ons verhouding met die Here. Daarom geloof. Ons het geloof nodig om by hierdie rus uit te kom. Rus is nie net iets wat met slaap, 'n breek of vakansie te doen het nie. Ons het dit ook nodig om te gaan rus, maar dis nie die enigste plekke waar ons rus kry nie. Ek en jy kan elke dag in die Here se teenwoordigheid rus vind. Ware rus is geestelike vertroue. 'n Sig wat jy in die vertroue van God kom uiter. Waar jy bewus word van God by jou. Om jou las te kom oorgee aan God. Ek onthou nou hierdie gesegde wat sê, daar waar daardie sig val, sal daar nie as jy onkruid opkom nie. Maar partykeer het ek en jy nodig om te sug voor die Here. Om te sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek kom gee net oor. Ons het dit nodig partykeer. Want na sig voel jy weer bietjie beter. Maar ons moet eintlik gereeld doen as dit kom by die Here. Dit vra vir ons geloof om op te hou veg en te sê, Here, ek vertrou U. So ons moet nie meer in teenstryd daarmee wees nie. Ons moet oorgee en sê, ek veg nie meer nie. Ek vertrou op U. Rus is nie iets wat passief is nie. Dis 'n aktiewe keuse om God te vertrou. Want wanneer ons nie rus het in die Here nie, dan is ons besig om eintlik te sê, ek het nog nie daai keuse gemaak om God te vertrou nie. En die uitdaging is natuurlik, selfs wanneer dinge lyk asof dit buite beheer is, om nog steeds in hierdie vertroue in God te volhard. Om nog steeds te sê, ek gee oor aan die Here. Hy weet beter. Hy sal voorsien. Hy sal vir ons die pad wys. Vertrou jy God genoeg om te rus? Dan nie net fisies nie, maar ook in ons geestelike lewe. Vertrou ons hom genoeg om in hom te kom rus. Die derde punt, volg Jesus 'n voorbeeld van sagmoedigheid en nederigheid. Ons hoor dit gereeld, waar ons eintlik opgeroep word om te sê, volg my, gaan waar ek gaan, neem jou kruis op, volg my. Johannes wat sê, dit wat ek gedoen het met julle aan mekaar gaan doen. Ons teksgedeelte sê, leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Leer van my. Geliefdes, as ons nie in die geloof leer wie die Here Jesus is nie, gaan ons dit nie reg kry om by sy hart uit te kom nie. Gaan ons nie leef binne sy voorbeeld en binne sy wil nie. Jesus kom stel hom hier voor as iemand wat sterk is en wat oorweldigend is nie. Hy kom stel homself voor as sagmoedig en nederig. Iets wat ek dink ons in ons dag en tyd juis nodig het. 'n sagte aanslag, 'n nederige aanslag. In 'n kultuur van eie waan en selfverwerkliking, kom wys Jesus vir ons 'n ander pad, 'n alternatiewe pad.
Sagmoedigheid beteken nie swakheid nie. Ongelukkig, die samelewing wil dit baie keer interpreteer as jy swak. Dit beteken eerder om onder die beheer en onder die leiding van God te wees. Deur sy Gees in en saam met ons. So wie skep in ons hierdie sagmoedigheid? God deur sy Gees. Nederigheid beteken ook nie om jouself kleiner te maak, maar dit is om God groot te kom maak in jou lewe. Deur bewus te wees van jou eie krag in die redding, in die verlossing en in die liefde van God. En ons sien dit dan juis ook in sy Seun Jesus Christus. Om bewus te wees van God se grootheid. Krag, redding, verlossing. Op die einde van die dag, God se liefde. En dit staan dan teen die wêreld se arrogansie, kompetisie, ongeduld. Jesus roep my en jou om anders te leef. Om nie net opgeslurp te word en te sê, dis hoe die wêreld dinge doen, dis hoe ons dit gaan doen nie. Maar om anders te gaan leef. Kies om kalm en nederig te reageer. Eerder is om in jou eie regte jouself net te verdedig. Konflik kom wel. By die huis, by die werk, op ander plekke, waar ons met mense te doen het. Konflik kom. Stryery sal daar wees. Ons is nie altyd dieselfde nie. Ons dink nie altyd dieselfde, ons voel nie altyd dieselfde nie. Maar ons moet so gaan leef, dat ons reageer met kalmte, rustigheid, omdat God dit vir ons 'n werklikheid maak. Vraag vanoggend, is jou lewe gekenmerk deur sagmoedigheid en nederigheid, om soos Jesus te wees? Sien en beleef mense dit, as hulle met jou omgang het? Kies Jesus se pad, bo selfbeheer. Neem 'n juk op julle. Kies Jesus se pad. Dit is nodig dat Jesus 'n juk op my en jou skouers gesit word. Nie die wêreld se juk nie. En as ons oor 'n juk dink, dan dink ons aan oorgawe. Om oor te gee aan dit wat God wil hê, en nie vas te bly staan, of vas te hou aan dit wat ek wil hê nie. Om nie meer uit onsself te leef nie, maar vanuit God. Dit beteken dat jy nie meer volgens jou eie termes leef nie, maar jy volg Jesus se manier. En om by Jesus se manier uit te kom, moet ons ook vra vir sy manier, dat hy sy manier vir ons sal leer, sal wys, dat ons daarby kan uitkom. Selfbeheer is 'n illusie, 'n drogbeeld, 'n dowwe verskynsel. Ons kan 'n klomp woorde daarin sit. En dit loop op die einde van die dag uit op uitbranding en op moeilikheid. Ons kan nie altyd ons lewens beheer nie. Maar ons kan kies wie se juk ons dra op die einde van die dag. Gaan ons volhard in die dra van die wêreld se juk, of gaan ons oorgee en sê, ek neem Jesus se juk op? Daar is altyd 'n juk, vir elkeen van ons. Van die kleinste kind wat vanoggend hier voorgesit het, tot die oudste persoon vanoggend in die erediens. Ons elkeen dra 'n juk. Of dit 'n juk is om te presteer, of dit 'n juk is om by mense se verwagtinge uit te kom, Jesus kom bied vir ons 'n ander juk aan. Hy sê dat sy juk sag is en sy las lig. Die vraag vandag is, watter juk kies jy om te dra? Moet ons nie dalk leer om te leef in afhanklikheid tot God, deur sy wil te soek en daaruit te leef nie? Is dit nie eerder 'n juk waarin ek en jy ons lewe wil laat kenmerk nie? Gebruik Jesus se juk, doen en leef die lewe op sy manier. Hierdie pyltjies is nie vir ons iets niets nie. Ons het al gehoor van 'n ou lewe en 'n nuwe lewe. Jesus kom sê, my juk is sag en my las is lig.
Jesus nooi ons uit om by hom te kom rus vind, maar om 'n nuwe manier van lewe aan te leer. Hoekom beleef ek en jy nie rus by die Here nie? Omdat ons dalk nog nie hierdie lewe verander het in die lewe wat hy wil hê ons moet leef nie. Ons is dalk nog in ons eie pad om juis hierdie rus te beleef in ons lewe. Jesus se juk beteken nie geen werk, ek kan agteroor sit en ek hoef niks meer te doen nie. Glad nie. Dit sal 'n onverantwoordelike manier wees om die juk so te interpreteer en raak te sien. Alhoewel dit sou lekker gewees het om te sê, ek vat Jesus se juk en nou kan ek op my 29ste rugwervel op die rusbank gaan lê en alles gebeur net en ek is kommervry. Dit sou vreeslik lekker gewees het. Maar dit gaan nie gebeur nie. As ons sê, sy juk is sag, dan beteken dit om op die regte manier te leef, met sy krag, sy tempo, sy hart. Jesus se manier is liefdevol, sag, vol genade. Hierdie lewe met Jesus se juk is nie altyd maklik nie, maar dit is bevrydend. Dit is anders as 'n lewe wat ons maar net oorgee en leef volgens die wêreldse standaarde. Dit bring vir ons innerlike rus, nie net vir vandag nie, maar vir altyd. Dit is nou wanneer ons met iemand in aanraking kom wat se lewe, as ons hoor wat in hulle lewe aangaan, dan is ons eintlik oorweldig deur dit wat ons hoor, maar daardie persoon is so kalm soos kan kom. Want hulle weer is nie in hulle hande nie. Hulle het oorgegee aan die Here. Hulle vertrou hom om vir hulle rus te gee. Om vir hulle te wys hoe lyk dit vorentoe. Geliefdes, hoekom sukkel ons om by hierdie manier van leef uit te kom? Ek deel dit in die week en ek was bevoorreg om vir 3 dae by Predikante Stilword te wees en daar's klomp dinge met ons gedeel. Daar's klomp dinge wat in die kerk besig is om te gebeur. Ons het met mekaar baie dinge gedeel wat 'n werklikheid is. Ons baie gefokus op wanhoop teenoor hoop. Maar iets het vir my uitgestaan en dit is eintlik my afleiding wat ek self gemaak het. Maar ons praat van ons is 'n geloofsgemeenskap. En ons is dit. Maar wanneer ons mooi gaan nadink oor geloofsgemeenskap, dan verwag ons tog dat hierdie rus vind in die Here, hierdie lewe oorgegee aan die Here, 'n werklikheid moet wees. Ons word saamgebind deur die werk van die Gees. Jesus se genade, God se liefde. Maar as ons leef, leef ons op 'n heel ander manier. Dit lyk anders. Dis asof ons amper hierdie waarheid kom uithaal op 'n Sondag en sê, nou is dit my lewe, vandag is ek geloofsgemeenskap. Vandag is ek gelowige. Vandag is ek kind van die Here. Vandag leef ek so die Here vir my vra. Maar geloof en gemeenskap staan dan los van mekaar. Op 'n Sondag leef ons deur die geloof, ons praat, leef, ons is gelowig volledig. Maar sodra die week weer begin, dan bevind ons onsself in die gemeenskap. En dan is dit asof dit wat ons op 'n Sondag met mekaar gedeel het, in God se teenwoordigheid, saam met mekaar, amper eenkant toe geskei word en ons vergeet weer van ons geloof. Geliefdes, en dit moenie waar wees nie. Geloof en gemeenskap moenie los staan van mekaar nie. Geloofsgemeenskap is dit wat my en jou lewe moet wys en moet bepaal elke dag. So 'n lewe lei tot die vind van rus by God. Dan kan ons met mekaar deel, met mekaar saamleef as geloofsgemeenskap. Want kom ek by iemand aan en ek deel met hulle iets van my lewe, dan word ek opgeroep om te sê, gee oor aan die Here. Nie
kom ek help jou gou en ons fix dit en ons hanteer dit en ons kry dit verby nie. Maar ons onthou mekaar, ons lewe en ons gaan saam met die Here elke dag. Vandag op hierdie 3-eenheid Sondag onthou ons, God is nie ver van ons af nie en hy is nie onbetrokke nie. Hy kom juis nader in ons lewe. Hy reik juis uit en sê, ek wil saam met jou op reis gaan. Ons word uitgenooi om daarin te deel. Die Vader, Seun en Gees is saam aktief betrokke in ons lewe. Een wese, 3 persone. God is in sy totaliteit by my en jou betrokke. Jesus roep jou, kom na my toe. Dit is interessant dat toe hy vir die disippels gesê het, kom, volg my, het hulle alles gelos en het hom gevolg. Jesus kom en nooi ons uit, kom na my toe. Hoekom is ons so traag om na hom te kom? Dit is 'n uitnodiging tot rus, nie net fisies nie, maar ook geestelik. 'n Lewe in afhanklikheid van die Here. 'n Lewe van oorgee. 'n Lewe om te sê, dis nie meer myne nie. Dis die Here se. En ek wil graag hoor wat hy vir my lewe beplan. Kom jy ook vandag self nader aan die Here. Gee jy 'n tree. Die uitnodiging is in jou gerig, maar gee 'n tree na die Here toe. Kom leef saam met hom. Hy sal jou bekommernisse dra. Jy kan hom vertrou. Kom leer by hom. Volg sy voorbeeld. Doen lewe op sy manier. Vind jou rus in God drie-enig, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons mag hê om vandag, Here, 'n paar kort verse weer opnuut te kan hoor hoe afhanklik ons van U is. Here, dat U ons nie wegstoot en sê ek's klaar met jou nie, maar dat U vir ons sê, kom na my toe. Neem my juk op, dis sag. My las is lig. Here, ons beleef dit nie altyd en ons wil vir vra, maak dit 'n groter werklikheid in ons lewe. Gee dat ons sal oorgee aan U. Dat ons nie meer self sal probeer dra nie. Here, en wanneer ons oorgee, gee dat ons dit daar sal los by U. En nie my elke kort sal terugkom en sal optel en weer self sal probeer om sin te maak van die lewe en die manier hoe ons leef elke dag nie. Here, mag ons U vertrou, volkome vir dit wat ons mag nodig hê in die lewe. Here, help ons om as geloofsgemeenskap mekaar te ondersteun en te help om rigtingwysers te wees na U toe. Gee dat ons nie in U pad sal staan nie, maar dat ons aan U die eer, die heerlikheid sal gee, want dit kom U toe. Here, U ken ons elkeen beter as ons onsself ken. U ken ons harte, U ken ons gedagtes. U weet waar is dit waar ons onsself vanoggend bevind. Ons vra, Here, kom raak ons aan, juis daar met die Heilige Gees. Mag ons vrede in U kom vind, in een wêreldse tydelike dinge wat ons ook te kan teleurstel en tot 'n einde kan kom. Here, kom staan ons by, kom gee ons krag in ons verhouding met U. Wanneer ons dit vra, Here, kom vra ons ook dat U by elkeen sal wees, wat dalk gees vanoggend in erediens is nie, maar wat deur bepaalde uitdagings gaan. Here, ons weet, hier's 'n klompie wat dalk hierdie naweek weer op die pad is, en ons vra dat U die hand van beskerming en bewaring oor hulle sal hê. Mag ons U voor oë. Here, mag ons lewe in U hande kom vier, want ons weet, ons leef nie net alleen vanuit onsself nie. Ons lewe omdat U vir ons die lewe gee, en dit in oorvloed. Mag ons getuies wees daarvan. Mag ons weet,
U is daar vir ons. Mag ons na U toe kom en U kom oorgee. Seën ons, Here, wees met ons en gee dat hierdie woorde nog vir die res van vandag in ons gedagtes sal maal, Here. Maak dat dit 'n vaster plek in ons sal kry en dat ons nie lewe sonder U sal leef nie. Maar jy se lewe in afhanklikheid van U sal leef en na sal uitsien. Ons bid en vra dit in U naam alleen. Amen.